Baie welkom by Ruimse Gemeente. Ek is Stefan Zielie, ek is 'n leraar by die gemeente. Is my so groot voorreg om saam met julle ook vir 'n paar oomblikke op Goeie Vrydag hierdie boodskap net weer te herleef. Maar meer net as 'n storie wat ons oor vertel generasie of jaar na jaar, dit het 'n werklikheid geword. En ek glo saam met jou ook, anderste wel wonder ek of hierdie vir jou so 'n significant dag gaan wees. Ons kuier rondom Opstanding Sondag vandag. En as ons dan 'n paar idees met mekaar deel, dan wil ek jou ook uitnooi om nagmaal gereed te kry. En as jy dit gou moet net pause, dan wil ek jy moet druiwesap of wyn en 'n stukkie broodjie kry, want in ons inpersoondiens gaan ons ook saam nagmaal gebruik. Nagmaal wat ons herinner aan die breek van sy liggaam, die worsteling, die vervolging, die slaan met 'n sweep, die kats waarmee hy geslaan is, die stukke vel wat uit sy lyf uitgeruk is en uiteindelik sy laaste asem wat hy aan die kruis moes uitblaas met 'n my God, waarom het u my verlaat? Maar as ons dis die brood wat gebreek word, sy liggaam. Maar as ons ook die wyn drink of die druiwesap drink, dan herinner dit ons aan hierdie verhaal van Pessach, van 'n lam wat geslag moes word en wat se bloed sou vloei. En so is dit ook vir ons vandag. Word dit 'n werklikheid as ons nagmaal saam gebruik. So kry jou gedeelte saam en dan aan die einde van ons boodskap, dan wil ek jou uitnooi om net 'n oomblik saam met my te sit en dan so ook van die nagmaal te gebruik. 'n Uitnodiging is 'n kragtige ding. Jy is dalk vanoggend genooi na hierdie geleentheid, ons inpersoon diens. Of dalk was daar 'n groot geleentheid waarna toe jy nie genooi was nie. Ons ken daai seer ook. 'n Uitnodiging kom met 'n klomp gevoelens. Daar's emosie betrokke. Daar's goed wat jy moet opweeg teenoor mekaar, daar's oorwegings. En as jy soos ek is, wat al my sonde belei het oor my FOMO, soos hulle praat van fear of missing out, is dit 'n baie moeilike ding om te ontvang, 'n uitnodiging. Om 'n uitnodiging te kry, is nie sommer net sommer nie. Soos nou die dag wat ons genooi was om saam vriende die Donderdag Kaap toe te vlieg. Hulle het 'n plek daar en al die reëlings is klaar getref en hulle sou ons die donderdag opgetel het, liggawe toe geneem het, so 'n bietjie tyd in Stellenbosch spandeer het en 'n paar plase gaan besoek het en dan na hulle penthouse gegaan het wat 'n swembad het wat uitkyk oor Tafelberg, hierdie vakansiehuis wat hulle het in Bloubergstrand, bo op heel boonste verdieping met die ongelooflikste uitsig. 'n Week van kuier en van eet en nuwe plekke te besoek en te explore. Van julle weet hoe mal ek ook oor motorfietse is en dat ek selfs nie eers wou wegloop van die huis af toe ek 5 jaar oud was omdat ek nie my Kawasaki motorfiets poster wat teen my muur op was kon afkry en saam met my vat nie. So ek was stak. So word ons toe ook genooi om vir 'n week op 'n BMW GS1200 ekskursie te gaan, die grondpaaie van die Karoo aan te pak, tot onder in Prins Albert, oor die Swartbergpas, onder by Oudtshoorn uit, lang naweek van stof en die oop pad, net jy en die motorfiets. Elke aand oorbly in 'n ander lodge, all expenses paid. En toe ek vra, yes, klink goed, wanneer ry ons? Is die antwoord, die donderdag. Dieselfde donderdag as wat die vliegtuig Kaap toe sou vlieg. En ek en Wendy besef met eens skok, ons kan nie. Ons kan nie na een van hierdie twee toe gaan nie, want ons nuwe klein Lily snauzertjie het 'n playdate. En daar is dit in die dagboek, Saterdagoggend 10:00. En ons kan nie na een van hierdie goed toe gaan nie. Die uitnodiging is ongelooflik, afhangend natuurlik van wat dit is. Ons dink dadelik, wat is dit? Wil ek gaan? Is dit regtig so nice? En tweedens,
is die uitnodiging amazing as gevolg van die een wat jou uitnooi. Want jy sal selfs na iets toe gaan of gaan doen, selfs as jy nie regtig van dit hou nie of nie wil nie, as die regte persoon jou uitnooi. Ek kan maar net dink toe ek hoe jy nie begin uitgaan het, as ek al oproep kry in die uitnodiging, is ek daar. Maar jy gaan ook nie gaan as die verkeerde persoon jou uitnooi nie. En die uitnodiging kan hoe great klink as jy kan gaan, maar is die verkeerde persoon en jy nie daai playdate al reeds in jou dagboek het nie. 'N uitnodiging is kragtig, is ongelooflik. En ons elkeen soek na so 'n uitnodiging. Ons almal wil net so graag na iets toe uitgenooi word. Daar was geen Kaap uitnodiging nie. Of motorfiets naweek na die Karoo toe, se stofpaaie wat gehinker het nie. Ek het nie sulke vriende nie. Of eers 'n motorfiets nie. Ook geen playdate nie. Maar ek wil jou net vir 'n oomblik nader gebring het aan hoe dit voel as jy met hierdie goed begin leef, as daar 'n uitnodiging is. Ons sit vandag met die uitnodiging van Pase vir hierdie naweek. God die Vader, Skepper van hemel en aarde, die een wat jou in jou moederskoot aan mekaar geweef het. Die Engelse vertaling sê fearfully and wonderfully made. Alles wat mooi en goed is, het na vore gekom deur die spreek van 'n woord uit sy mond. Die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die roos van Saron, die blink môre ster, die God van Abraham, Isaac en Jakob, die groot Ek is, die een wat jou trane afvee as jy swaar tye beleef, as jy by 'n kruis staan, 'n leeg graf op 'n Goeie Vrydag en angstig raak, die een wat jou vrede gee as jy jou hand in syne sit, die een wat siekes gesond maak, die een wat blindes laat sien, dooies laat opstaan, dis hy. Hy nooi jou om aan die tafel te kom sit, saam met hom vandag, by die kruis te kom stilstaan. En ons is soos, Amorei, my dogtertjie sê, legit, besig om playdates vir ons troeteldiertjies te reël. Sorry, ons gaan dit nie maak nie. Wat 'n hartseer dat van ons dit mis, hierdie groot uitnodiging na die kruis. Psalm 23 vers 5 sê, U berei vir my 'n feestmaal voor die oë van al my vyande. U verwelkom my as 'n eregas deur my kop te salf met olie en my beker oorvol te maak. 'N beker wat nie net half gegooi word nie, maar oorvloedig, oorloop. En ons is eerder, ag nee wat dankie, ek sal net 'n slukkie vat. En dan is ek weer op my pad. Ek kan nie lang bly nie. Kom ons kom op 'n plek vandag waar ons sê, U beteken God, die Almagtige, ons Vader. Hy nooi jou om aan te sit aan die tafel. Hierdie koning nooi jou om te kom fees saam met hom vandag. Dis Goeie Vrydag. En ons is nou deel van hierdie familie van Christus. Leonard Sweet skryf, At the table, where food and stories are passed from one person to another, and one generation to another, is where each of us learns who we are, where we come from, what we can be, and to whom we belong. And last to say, and to what we are called. To come to the table is to learn to be our real selves. Not some construct conceived by someone else, but who God made us to be. En soveel meer dan, hierdie tafel van Goeie Vrydag, die kruisiging, leer ons, wys ons, dis 'n spieël vir ons, wat Christus namens ons kom doen het, die lam wat geslag moes word. Dit is God se lam. Die oorspronklike fees wat die Israeliete gevier, die Pesach. Dis nou die uittog uit Egipte en hulle moes dit mos nou vier
net voordat hy uitbeweeg het. Dis 'n speelbeeld, dis 'n skadu van dit wat Jesus kom vervul het. En jy kan daarna kyk, Exodus 12 vers 3 tot 27, ons het nie op hierdie platform tyd daarvoor nie, maar as ons nou dink aan die fees, hierdie Pessagfees, dan vier ons wat Jesus gedoen het vir die wêreld. Nie meer net vir 'n volk nie, maar vir elkeen wat in hom glo, vir elkeen wat hom aanroep as hulle verlosser en die Messias, die redder van ons sonde en die dood. Hy ruk ons uit die dood uit. Ons hoef nie meer in die woestyn te wees nie. Ons hoef nie meer in slawerny in Egipte vasgevang te raak nie. Nee, hy lei ons nou uit. Sy bloed het gevloei. Hoekom dit dan jaarliks doen? Hoekom gereeld hierby uitkom? Want dit is 'n herinnering. Om so vir onsself te herinner van hierdie ongelooflike tafel van die kruis, maar ook vir volgende generasies. So hierdie Paasfees in Exodus gaan oor 'n lammetjie. Dit gaan oor 'n lam wat geslag moes word en die bloed wat op die deurkosyne gesit moes word. En Jesus is daardie lam vir elkeen van ons. Nie meer net vir die volk nie, maar vir elke een wat hom aanroep. Johannes 1 vers 29, net voor Jesus gedoop word, dan roep Johannes uit en hy sê, Johannes sien Jesus aanstap en roep dan uit, kyk, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Jesus, die ware lam van God. So Jesus het gekom, en wat hierdie dag vir ons so besonders maak, wat hierdie dag vir ons help vasmaak, is dat ons moet in ons gedagtes, in ons harte neerskryf, dat op die gedeeltes van ons harte kom hierdie bloed, en dit kom maak ons nuut. Exodus 12, soos waarna ons verwys het, ons moet verstaan wat die krag van Jesus en sy bloed vir ons beteken. Kyk, is Romeine 3 vers 23, wat sê, ons het immers almal gesondig, ons almal het God beroof van die eer wat hom toekom. Elkeen van ons kan nie ons enigszins vir 'n oomblik roem dat ons waardig is nie. Maar dan kom Romeine 3 24 en sê, maar nou spreek God ons in sy genade vry op grond van die verlossing wat Christus Jesus vir ons verkry het. En dit sonder enige verdienste van ons kant, want God het hom gestuur as 'n offer wat deur sy sterwe versoening bewerk het vir almal wat glo. Op hierdie manier het hy duidelik aangetoon wat sy vryspraak behels. Aan die een kant het hy die sonde vergewe, wat vroeër in die tyd van sy verdraagsaamheid begaan is. Aan die ander kant het hy ook duidelik aangetoon wat sy vryspraak nou behels. Op hierdie manier blyk dit dat hy nie net regverdig is nie, maar terselfdertyd ook elkeen regverdig verklaar wat in Jesus glo. Hoor dit vandag, hierdie Goeie Vrydag. Die prys vir jou sonde is betaal. Ons word steeds gered van ons sondes. Sy liefde en sy uitnodiging, die kruis, is ook vir jou vandag. As jy daardie besluit saam met soveel ander vandag maak, dat ek weer wil terugkom en ek wil weer dit aanneem, dan wil ek jou uitnooi om hierdie gesprek nie vandag hier af te snyd nie, maar om dit verder saam met ons te kan neem. Want ons gesels Sondag ook oor die vreugde van 'n opstandingslewe. Maar jy gaan nie die vreugde van 'n opstandingslewe kan geniet in jou eie maak, hierdie beloftes wat God vir ons vasmaak, as jy nie vir 'n oomblik vandag by die reddingswerk en die reddingsoomblikke van die kruis stil staan nie. So ek wil jou nooi om saam met my in gebed ook net jou hart oop te maak en sê, Here, kom ondersoek my. Baie dankie dat dit wat U aan die kruis vir my gedoen het, genoeg was. Dat U die lam was wat geslag moes word vir my sondes, dat U dit op U geneem het. As dit jou gebed vandag is, wil ek jou kans gee om ook sommer so in jou eie woorde aan die Here dit op te dra.